Goeiedag, is ek nou opgewonde om vandag my nuwe reeks joernaal aan jou bekend te stel. Ek het hulle nou onlangs saamgesit en ek wil gou vir jou wys hoe lyk my nuwe joernale. Dis 'n pas 'n reeks wat ek uitgebring het. Ek beplan om nog reekse uit te bring, maar hierdie is nou my eerste reeks. Dis 'n reeks van 7 vroulike joernale. So ek gaan gou vir jou wys, dit is 'n 200 bladsy en baie goeie kwaliteit en jy gaan nie spyt wees as jy hom vir jou koop of as jy hom vir jou vrou koop of vir wie ook al, elke vrou daar buite. Dit is nommer 1. Dit is hoe hy aan die agterkant lyk. Hier is ons die tweede enetjie. Hier is ons nommer 3. Dus as jy nou in elke joernaal het my details hier aan die agterkant en natuurlik 'n ou blommetjie. Daar is nou 1, 2, 3. Hier is nommer 4. Daar is hy nommer 5. Ag, dit is mooi. As jy die boek ook vashou, is 'n goeie kwaliteit. Dis maar soos my ander boek wat ek nou onlangs geskryf het, Vroue in die Bybel, is ook 'n lekker groot boek. Ek gaan nou weer vir jou wys. En hy is ook al twee my boeke. Ek het hom in sagte band, ek het hom in harde band, Vroue in die Bybel. En ja, as jy hom vashou, dan waardeer jy die boek. Ja, hier is hierdie enetjie. Ah, die vrouens wat van blou hou. Hierdie is nou hoe hierdie joernaal lyk. En dan hierdie enetjie. So my details is alles agterop. Ek het maar my telefoonnommer, alles is agterop. So wie ook al hierdie boek koop, kan my altyd in die hande kry en maar weer bestel. Voor ek net vir julle weer die Vroue in die Bybel boek wys, hierdie joernale is R160 een. Hulle kan in Pretoria gekoop word. Hulle kan gekry word by Eunice. Ek sal haar details opsit en by Nydia. Hulle is daar in Pretoria, so dan is daar geen koerierkostes betrokke nie. So die joernale kan by hulle aangekoop word. Hulle sal sorg dat jy weet waar hulle is en dan kan jy hom daar gaan haal. Ek is in Newcastle, so almal hier in Newcastle kan hom ook by my koop sonder koerierkoste. So daar's nie koerierkostes betrokke nie. Maar jy gaan nou wel situasies kry, miskien is dit dalk 'n winkel of is dalk iemand op 'n ander plek. Dit is beter om 'n paar joernale te koop omdat daar koerierkoste betrokke is. Maar jy gaan nie spyt wees nie. Dalk is dit iemand wat dit in hulle winkel wil verkoop. Is baie welkom om my te kontak. My telefoonnommer is 079 474 3610. Maar soos ek sê, ons gaan dit alles op die skermpie sit van hierdie video. Dan, dis nou my nuwe reeks. Ek het begin met die Bybelreeks. So ek gaan 'n Bybelvroue reeks uitbring, joernale ook. Ek het hom aan die binnekant, sal jy sien, het ons skrifgedeeltes gesit. Dis alles Engels. Hierdie is Engelse skrifgedeeltes. So die joernale is Engels. Maar ek gaan 'n Bybelreeks, Bybelvroue reeks ook uitbring. Ek sal 'n videoetjie maak en foto's neem sodra dit tyd is. Net weer eens my Vroue in die Bybel boek vir jou wys. Hierdie is nou die sagte band. Hy is 450 en ek sal vir jou die koerierkoste betaal omdat ek hom op 'n promosie het tans. Is dit 450, 'n lekker groot boek. Hy's groter as die A5. As jy hom vashou, dan waardeer jy hom. Kleurvolle boek. Vir jou net wys. Elke vrou, die 27 hoofstukke, elke vrou wat ek bespreek het, is alles inligting oor elke vrou in die Bybel. Daar's 27 hoofstukke en so ek het prente. Ek het kopiereg op al die prente. Hierdie prente wat ek nou hierdie joernale van maak, is alles my eie prente. So ek het dit kopiereg, ek het hulle gekoop. So ook in hierdie boek het ek dit. So ja, koop vir jou vrou, meneer, koop vir jou vrou 'n boek, koop vir haar 'n joernaal. Kersfees lê om die draai. Daar's vakansies, ag verjaarsdae, nie vakansies, daar is vakansies, verjaarsdae. En ja, bederf Jou vrou, bederf jou dogter, jou skoondogter, jou vriendin, vir 'n trougeskenk. Dalk is daar 'n vrou, iemand wat wie se troue jy na toe gaan, koop vir haar Vroue in die Bybel. Die harde band is R600, soos wat ek gesê het, en ja, mense verskil maar. Party mense hou van 'n harde band en ander is nie gepla vir 'n sagte band. Alhoewel is albei baie goeie kwaliteit, jy sal nie spyt wees nie. So vinnig, probeer ek het nou gedink ek gaan hom vinnig afhandel, hierdie video, maar ek sien hy is al 5 oor die 5 minute en kontak my gerus, kyk op die video, my details is daarop. En bestel vir jou 'n Vrou in die Bybel en ook 'n joernaal.